Goeiemôre en welkom terug by die Groot Ontbyt. As jy nou net ingeskakel het, jy's op die regte plek. Ons gesels met Louise Snyman vanmôre. Sy is die hoofuitvoerende beampte van die Vicinity Groep. Ons praat oor familiebesighede. Ons praat oor deesdae se volhoubare besigheidsstruktuur en waarheen die Vicinity Groep op pad is. Goeiemôre Louise. Môre julle. Lekker om jou te kuier vanmôre. Dankie. Kom ons praat 'n bietjie oor familiebesighede. Dis baie van ons wat of dit nou 'n plaas is en of dit nou 'n onderneming is, bemaak aan ons volgende generasie. Is familiebesighede in ons huidige Suid-Afrikaanse besigheidsstruktuur, is dit volhoubaar nou? Man, ek dink so. Jy weet, mense kry altyd hierdie prentjie dat 'n familiebesigheid is hierdie absolute chaos. Jy weet, dit is net 'n bekleierery. Dis die persepsie wat geskep word daar buite. Maar as jy regtig gaan kyk, 85% van die wêreld se ondernemings is eintlik familiebesigheid of familiebeheerde entiteite. Nee, so die kans dat 'n familiebesigheid jou kliënt gaan wees of jou verskaffer of jou sakevernoot is eintlik baie goed. So is dit 'n volhoubare besigheidsstruktuur? Ek dink so. Speel dit 'n baie belangrike rol in die ekonomie? Ek dink so. Ek dink wêreldwyd en ook plaaslik. So verseker. Daar's ook hierdie persepsie dat die derde generasie gewoonlik 'n familiebesigheid laat misluk. Hoekom dink jy is daar hierdie negatiewe konnotasie daaraan? Ja, jy weet, dit is eintlik baie sleg, nee. As jy nou dink aan 'n entrepreneur wat 'n besigheid begin, hy werk verskriklik hard, dan kom jy nou by die tweede, derde generasie en jy het hierdie vooropgestelde idee dat jy gaan misluk. En ek dink 'n mens moet, daai stelling word baie losgebruik. As jy so 'n bietjie terug gaan en jy kyk, daai navorsing is hier in die 1980s gedoen op 'n klomp vervaardigingsmaatskappye, nê? En eintlik het hulle net gekyk na die lewensduur. Hulle het nie regtig gesê waarom die maatskappy nie deur die tweede of die derde generasie gaan nie. So ja, mislukking, hy kan natuurlik misluk, maar hy kan ook verkoop word of hy kan ontbondel en in 'n ander besigheid gaan belê. So miskien so 'n bietjie naby in die huis, vat 'n voorbeeld, Toza is 'n goeie voorbeeld. Hulle was nou so rukkie terug in die pers, suksesvolle familiebesigheid in Suid-Afrika, eerste generasie na die tweede generasie en toe het hulle 'n baie suksesvolle verkooptransaksie gehad. So teoreties is hulle deel van die statistiek, maar hulle het nie regtig misluk in die derde generasie nie. So ek dink 'n mens moet dit regtig net mooi in konteks gebruik. Vir die besigheidseienaars was dit steeds 'n sukses. Ja, vir die besigheidseienaars is dit 'n sukses en hulle gaan eintlik in 'n ander formaat voortgaan, maar die besigheid is verkoop. So teoreties maak dit nou deel uit van daai statistiek, maar dis nie regtig 'n mislukking nie. So ek dink mense moet baie mooi daarna gaan kyk. Jy weet, ek dink die feit is dis moeilik om 'n besigheid op te bou en ek dink dis nog moeiliker om hom volhoubaar te maak oor die langtermyn, of jy nou 'n publieke maatskappy of 'n genoteerde maatskappy is of 'n privaat familiebesigheid. Jy sê 'n privaat familiebesigheid, dit is seker goed is so naby aan 'n mens se hart. Dit is so maklik om emosionele besluite te neem. Dis die laaste ding wat jy doen as jy 'n besigheid het. Hoekom is dit so moeilik om emosies en familiebesigheid uitmekaar uit te hou? Man, ek dink want waar daar familie is daar emosie betrokke, nê, want dit is maar naby aan jou lyf en jy het 'n klomp uiteenlopende persoonlikhede. Ja. So, maar nou sit jy met hierdie ek wil amper sê tweespalk. Aan die een kant, jy kan nie geen konflik hê nie, want dis nie goed nie. Dit lei tot almal onderdruk hulle opinies. Ja. En dan aan die ander kant sit jy met hierdie konstante konflik wat net ontploffings is. So jy wil daar in die middel wees waar jy eintlik konstruktiewe konflik het. Nou dit klink in teorie baie maklik. Ja, ons moet in die middel wees met konstruktiewe konflik, maar gemaklike ongemak amper. Ja, in praktyk is dit eintlik baie moeilik. Maar ek dink tog so belangrik dat jy in jou familie, in die forum waarin jy dan is, 'n manier kry om die emosies uit die ding uit te haal. Of jy nou 'n mediator aanstel of iemand wat die gesprek lei, hoe ook al, wat ook al werk vir jou, jy moet daai middeweg kry, want jy moet ook moeilike besluite neem en daar ongelukkig gaan emosies en konflik daarmee gepaard. Hoe belangrik is dit vir verskillende generasies om relevant te bly in die familiebesigheid en hoe doen mense dit? Jong, ek dink daar's baie 54 generasie familiebesighede wat dalk vir jou baie meer. Ek dink daar's so baie aspekte, dis so wyd, nê. Maar as mens nou dalk een moet uitlig, ek dink beplanning. Jy weet, jy moet gaan sit en dink oor hoe moet ons eienaarskapstruktuur lyk? Hoe gaan ons oorgee aan die volgende generasie? Jy weet, gaan ons iemand binne die familie gebruik om die besigheid te bestuur? Gaan ons iemand buite die besigheid gebruik? As jy nie beplan nie, dink ek nie dis moontlik om volhoubaar van een generasie na die volgende te gaan. Gaan nie, daar's baie, weer eens, daar's baie mense wat al daaroor geskryf het. Daar's baie kenners op 'n gebied wat jou kan adviseer. Ek dink jy moet net die tyd vat en die werk insit om dit te doen. Die Vicinity Groep self, julle is ook 'n familiebesigheid. Hoeveel generasies is nou betrokke by die besigheid al? Ons is gelukkig die tweede generasie. Gelukkig die tweede. Mense sê altyd, dankie tog, jy's nie die derde generasie nie.
Hoe jy het onlangs ook pryse gewen, spesifiek vir julle ontwikkeling daar by skerm agter by Batelier. Wat beteken so 'n erkenning vir 'n Suid-Afrikaanse familie besigheid? Man, ek dink ons is 'n familiebesigheid daar uit Nelspruit uit en dit het so half gekom net so na ons 35 jaar bestaanjaarviering. Jy weet, so vir ons as 'n familie was dit regtig omdat 'n mens weet hoe groot deel van jou lewe so besigheid eintlik oorvat, was dit 'n baie groot voorreg, maar nie net vir ons nie. Ek dink jy gaan kyk terug na jou kliënte oor jare, jou verskaffers. Jy weet, ons kontrakteer, ons gebruik nog dieselfde kontrakteurs in 2009. Daai mense het net so groot rol gespeel. So dit strek verder as net ons familie. Dit strek eintlik na die groter gemeenskap toe. Verhoudings, ja. So dit is eintlik 'n erkenning gewees vir 'n baie groot groep mense en 'n baie groot voorreg. Is dit iets waarvoor jy doelbewus gewerk het of was dit so half onverwags? Hey Jennifer, ons het so 2017 het ons sorgsentrum gebou en ons het so gesit en hom ingerig en ons bemarkingspannetjie het so gesit en toe sê ons gaan eendag inskryf vir die International Property Awards. Okay. Ons was nie reg op daai stadium nie, soos het dit so in die agterkop gebare en gedoen wat ons doen en gewerk en so 18 maande terug toe sê ons okay, nou is ons reg. En toe spring ons aan die werk en ons begin werk aan daai portefeuilleboek. Ek dink wat onverwags was is jy weet, ons het nie verwag om aangewys te word as die beste ontwikkeling in Suid-Afrika en dan deur te gaan na die volgende ronde toe waar ons toe nou internasionaal beoordeel was nie. So ek dink dit was vir die span, die hele span, 'n groot verrassing geweest. Ja. Wat het daai verrassing gemaak aan die span? Wat se impak het dit gehad op die span? Het die span dinge anders gesien? Het die span dinge herontdek weer wat mense soms vergeet? Ek dink dit is 'n groot motivering. Jy weet die mense by Batelier self, toe hulle nou hoor ons gaan in aanmerking kom, het hulle dadelik 'n partytjie gereël. Hulle het hulle eie celebrating Batelier aand gereël. So toe ons by die gala aand was vir die toekenningsaand, het hulle hier 'n partytjie in Nelspruit gehou. So dit het 'n impak op die kliënte, dit het uiteraard 'n impak op hulle beleggings, maar die span, ons was gelukkig, ons hele span het aan daai projek gewerk. So verskriklik baie harde werk ingesit en ek dink in 'n familiebesigheid, jy weet jou werknemers werk gewoonlik baie langer vir jou as in 'n publieke maatskappy. So dit was vir baie van die mense wat al 10 jaar saam met ons werk, is dit regtig so 'n bietjie van 'n jy weet wel gedaan. Jy weet jy het baie werk ingesit en goeie verhoudings gebou en dit was baie pret ook. So tussendeur. Dink jy klein saakondernemings en familiebesighede onderskat dat hulle internasionaal kan meeding? Ja, ek dink baie van ons plaaslike familiebesighede doen besigheid internasionaal, nê. So ek weet nie of hulle noodwendig hulle self onderskat nie. Maar ek dink wat belangrik is daar's so 'n sê ding wat sê ja, hy's 'n oornag sukses, dit het hom net 20 jaar gevat. So mense moet onthou, jy weet, 'n gewone individu, dis nou groot name Steve Jobs, 'n gewone individu het die iPhone ontwerp. Ja. Jy weet, so jy moet eers begin. So ek dink 'n mens moet die paadjie stap en jy moet dit geniet en as jy bevoorreg is soos ons dan is dit regtig, dis lekker. Dit is 'n ekskuus, ek wil nou nie die Engelse woord journey gebruik nie, maar dit is 'n paadjie wat jy stap saam met mense, met verhoudings, met jou familie en mense buite jou familie, jou gemeenskap. So ja, ek dink nie jy moet jouself onderskat nie, maar jy moet deur die proses gaan, nê. Jy praat van die pad wat 'n mens stap, né? By implikasie hou daai pad nie op nie, want dis 'n pad wat jy stap. Hier is julle nou by 'n bestemming. Ja. Nou verander die bestemming die pad na 'n ander plek toe. Ja. Wat is in die toekoms vir die Vicinity Groep? Waaroor droom julle? Man, ek dink ons het 'n oomblik gevat en ons het dit geniet en koppe neergesit en gesê nou gaan ons vorentoe. Jy weet, ons doen maar wat ons doen. Ons is bevoorreg by Batelier, ons so 2/3 deur die ontwikkeling, so ons is so in die pylvlak. En intussen het ons so 'n paar ander goed hier in die agtersak waaraan ons werk, waaroor ek nie te veel wil sê nie, maar ja, ons gaan verseker nie nou op en eintlik het ons nou maar net die doelpaal is 'n bietjie verder geskuif. Dis lekker. Ja, dit is lekker. heerlik. As iemand julle vanoggend of wil kontak nadat hulle vanoggend geluister het, hoe doen hulle dit? Maar hulle kan gaan op ons webwerf vicinitygroep.co.za of batelierestate.co.za. Daar is 'n plekjie, al die kontakdetails is daar. Hulle kan ons e-pos, hulle kan ons bel. Hulle is welkom om ons te kontak. Ons is daar. So maklik soos dit. Louise, baie dankie vir jou draai wat jy vanmôre kom maak in die ateljee. Dankie, dit was lekker. Nou ja, Louise Snyman van die Vicinity Groep, as jy enigstens kontak met hulle wil maak, besoek Vicinity Groep Engels, né? vicinitygroep.co.za vir meer inligting. Ons is nou weer terug en dan is dit tyd vir die nuus en die weer.